Goeiedag. Weer eens welkom en dankie dat jy nog 'n bietjie energie het om 'n rukkie te sit en te luister na hierdie tema. Kan jou deel. Kom ons lees saam uit Efesiërs 1 vers 17. Bid dat God van ons Here Jesus Christus aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Nommer 1, verligte oë van julle verstand. Verstand sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel is en wat die uitnemende grootheid van sy krag is na die werking van die krag van sy sterkte. Jo, hier sien ons 4 verskillende woorde en maniere om van krag te praat. En as ons net gou kyk, ons het gister gepraat van Eskom wat verskillende maniere krag voorsien by die hoofskakelaar. Daar is steenkool, daar is gas, daar is diesel, daar is kernkrag. Maar hy kom uiteindelik uit en gee vir jou dood eenvoudig. As jy aanskakel die effek van lig. En hier praat die woord van dynamis. Net in hierdie een gedeelte. Force, dis 'n dryfkrag. Soos 'n dynamiet ontploffing is waar die woord van vandaan kom. Die tweede een is die energo, die effektiviteit, die proses, die werkinge, the operation, die konstante voorsiening van energie, kratos, mighty power, heerskappy en sterkte en gesag. En die vierde is ischus, vermoëns, mag, gedrewendheid. Daar is 'n dringendheid by Paulus as hy bid, dat die mens meer sal verstaan as bloot godsdienstigheid. Hy poog en begeer dat hulle openbaring in hulle kennis van Christus sal kry. Dat hulle sal verstaan wat God gedoen het, het hy vir ons gedoen het. Ons beperk God as gevolg van ons gebrekkige openbaring in kennis van 'n paar dinge. Paulus bid vir verligte oë van die verstand. Lig op ons kennis dat dit reeds bestaan. En hy sê dat sodat ons beter kan sien en kan interpreteer. Jy sien op my ouderdom, draak ek amper permanent hierdie ou liggie. Dit is 'n ou klein liggietjie, wat kan op verskillende sterkte, en man is hy nou vir my help met my oë. Hierdie ding kan jou laat helder sien. Jy kan goed sien wat jy nog nooit gesien het. En Paulus het hierdie gedagte, dat hy sê, verligte oë van jou verstand. Soos 'n rooi kappie as hulle jou vra om beter te kan sien, my kind. Paulus sê, sit die lig aan sodat jy beter kan sien wat jy lees. Hoekom? Sodat ons kan sien om te weet en te ontvang. Eerstens wat die hoop is wat ons kan verwag. Hoop is 'n verwagting van 'n positiewe uitkoms van wat gaan gebeur. Tweedens, 'n rykdom wat ons erfdeel is. Die Heer het nie gekyk met hoe min hy kan wegkom om ons aan die hande te kry nie. Hoe min hy vir ons kan gee om te erf iets wat ons gratis kry. Hy het sy seun gestuur om die volle prys te betaal, dat jy die volle vreugde en plesier kan hê. Dit sê, sy krag is klaar voorsien tot hier. Dis klaar in Christus gedoen. Jy het dit ontvang. Dis die erfdeel is jou en die krag uit God is gratis. Jy verdien die krag nie. Jy wag op die Here en hy gee nuwe krag. Maar dit vra weer dat jy die ding sal aanskakel. En eerstens sien my gelykenis hier het gister vertel dat dit is die hooflig, dis Christus wat skyn waar binne ons die lig kan sien. Dat jy die uitnemende beteken om verder te gooi as die gewone merk om 'n rekord te laat spat. Vinniger raakloop, verder spring, groter gewig optel. Hy sê dis wat Jesus gedoen het, die uitnemende grootheid. Grootheid is die meting waarmee hy gemeet het van sy krag, dynamis, sy dryfkrag na die werking, energo, voortdurende konstante energie, sterk besig te wees, aktief te wees en van sy magtige kratos, heerskappy. Mag van sy sterkte is goed. Vermoëns, mag, krag en sterkte. Sien jy, dit is soveel klomp woorde, 'n speel wat uiteindelik uitspeel na een van hierdie items wat jy wil laat werk as jy die krag aansit. Kom ons kyk in dringend na vers 19. Moet ons dit net weet of is dit toepaslik in my alledaagse lewe? Handeling 1 vers 8 sê, julle sal krag, dynamis ontvang as die Heilige Gees oor of eerder in jou kan inkom. Die Heilige Gees plaas iets in jou. Dis 'n gebeurtenis wat oor jou kom en sigbaar word in jou handel en wandel.
Ons fout is gewoonlik dat ons God se liefde, genade, sy langmoedigheid, getrouheid en ook sy krag onderskat. Dit is waarom Paulus bid vir insig in hierdie krag, maar ook in die ontvangs daarvan en dat jy lig daarop sal val, wanneer ons daaroor lees, daaroor praat en as ons daaroor getuig. Vat jou brein saam kerk toe man. Tydens Bybel lees wanneer daar gebid en gesing word, totdat jou hart oopgaan en ja sê vir God se geskenk en jou erfdeel. My vrye vertaling van hierdie vers 19, kyk op hier na die selde een wat ons gelees het, my vrye vertaling klink so, om verder te gaan as die gewone meet of denke aangaande God se dinamiet gedrewendheid, sy sterk en aktiewe prosesse, van sy heerskappy en mag, van sy vermoëns, mag en krag, kom ons herhaal dit, om verder te gaan as die gewone meet of denke, aangaande God se dinamiet, gedrewendheid en sy sterk en aktiewe prosesse vanuit sy heerskappy en mag, vanuit sy vermoëns, mag en krag. Ek voel amper ek moet eers asemhaal. Efesiërs 1 vers 19 ontdek ons in 'n sin van 20 woorde in Afrikaans 5 aspekte krag wat die grootheid van God se krag openbaar. Hierdie kragte is vir ons om toe te pas en verandering te ervaar. Dit bemagtig ons ook om te bid. Jakobus sê, die vurige gedrewe gebed het groot krag. Ek sê dit met hierdie storie, ek was by 'n biduur waar 'n oom wegtrek om energiek en op die top van sy stem herhaal en dieselfde ding te bid. Toe die oom 'n breek vat om asem te skep, swing 'n jong meisie in en vat 'n kans en sê, "Ekskuus liewe Jesus, maar as ek nie nou inchip nie, gaan ek nie 'n kans kry nie." Jy moet gedink is gedrewe krag, as hy het gedink, sy wil ook 'n kans hê. Om oortuigend te vra en te glo wat waar is van God, sal 'n verskil maak. Jou gebed begin produseer, gebed word nie 'n plig nie, maar 'n aangename lekkerte. God word deur jou na ander mense. God se dynamis is 'n ontploffing van goeie geweld. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons vir u kan aansit as het ware. Dit wat u gedoen het. Ons het nie beheer oor u nie, wat u het u klaar gegee. Dat ons die insig te kry, dit is vir ons om aan te skakel, op u te wag, ingevleg te wees met u en dat u ons kan bemagtig om ons lewe sinvol te lewe. In Jesus naam. Amen.